Hi daar! As jy 'n kunstenaar met 'n inspirerende projek is wat poog om die kunstsektor te verenig en in die kollig te plaas, is die vir jou. President Cyril Ramaphosa wil ekonomiese groei in die land aanhelp en as die NRK het ons befondsing ontvang vir projekte soos joune, of jy nou deel is van 'n organisasie of aansoek doen as individu. Ons wil jou help om jou droom te bewaarheid, of het nou 'n onderrig en opleidingsprogram is, grootskaalse plaaslike katalisprogramme om bibliotheekversamelings te bou of laakoste vertonings te produseer. Aansoeke wat ontvang word voor die 14de November sal die uitslag op die 1ste December ontvang. Diegene wat tussen die 14de en die 27ste November aansoek doen, sal hulle uitslag op die 21ste December ontvang. Indien jy as individu aansoek doen, het ons 'n gesertifiseerde ID-dokument nodig, 'n belastingklaringssertifikaat en 'n bewys van jou bankrekening, asook 'n volledige CV, voorbeelde van jou vorige werk en 'n getuigskrif van 'n organisasie wat jou vermoëns op die gebied bevestig. As jou organisasie aansoek doen, het ons dieselfde inligting nodig, saam met die maatskappy se belastingklaringssertifikaat, bewys van bankrekening en 'n gesertifiseerde afskrif van die registrasiesertifikaat. Ons het ook die hoofapplikant se CV nodig. Ons wens jou alles van die beste toe en kan nie wag om te sien hoe jou projek lewe kry nie. Die Nasionale Raad vir die Kunste, 'n agentskap van die Departement van Sport, Kuns en Kultuur.